Ek wil vandag met julle praat oor oor die onderwerp van bekering. En julle sal sien as julle na die familiegesprek kyk dat reg in die middel is daar die eerste gedagte of die eerste punt wat gaan oor verzoening met God. Verzoening beteken hoe kom ons in die regte verhouding met God? Hoe word ons in die regte verhouding met God gestel? Wat het God gedoen sodat ons hoëgenaamd in die regte verhouding met hom kan wees? Dis die eerste gedagte, die tweede is dat daar is veral twee groepe mense wat met my gepraat het oor bekeering. Die eerste is hierdie finale jaar katkesante van ons hierdie graad 11s wat begin vra en wil weet as ons vir hulle sê as jy belydenis aflê, moet jy 'n persoonlike verhouding met Jesus hê en vir 'n persoonlike verhouding met Jesus is bekeering noodsaaklik. Dan begin hulle vir ons vra oom maar Hoe weet ek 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 het waarlik tot bekering gekom? Wat is 'n persoonlike verhouding met Jesus? Hoe lyk dit? Die ander groep is ouer lidmate. Wat begin vra, "Dominee, as ek te sterwe kom, hoe kan ek seker wees van my saak met die Here? Hoe kan ek seker wees dat die Here my sal aanvaar? Hoe kan ek seker wees dat ek werklik tot bekering kom en in 'n lewende verhouding met die Here leef en dat Sy Gees binne in my is?" En daarom wil ek vandag met julle oor bekering praat. Ons verstaan bekering baie keer op een manier, ek het op 'n spesifieke dag en datum my lewe of my hart vir die Here gegee op 13 Januarie 2003 sê nou maar. Vir ander mense is dit eintlik 'n proses wat in hulle lewe gebeur het. Meer geleidelik het hulle tot 'n die dieper besef gekom of 'n die dieper verhouding met die Here gekom. En dit is nie verkeerd nie. Die Bybel gee vir ons meer as een perspektief op bekeering. Ek wil eintlik ook sê dat ons bekering meer as 'n proses moet verstaan. Voordat ek tot bekering gekom het, daai dag en datum wat ek my hart of lewe vir die Here gegee het, het die Heilige Gees in my gewerk om my tot daardie punt van oortuiging en keuse te bring. En na ek tot bekering kom, is daar 'n voortgaande proses van bekering in my lewe. Dit word ook heiligmaking genoem. Dit beteken, soos ek verder leef as kind van die Here, kom ek agter daar is nog 'n sonde in my lewe wat die Here wil hê ek moet laat staan. Ek het hebsug, ek is jaloes op wat ander mense het. Ek oordeel maklik oor ander mense. Daar is dalk 'n stuk rasisme in my hart wat ek ontdek. 'n Stuk ongehoorsaamheid aan die Here, soos 'n verslawing aan pornografie. En die voortgaande be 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 bekering of heiligmaking beteken die Here wil hê ek moet hierdie dinge agter my laat. Baie dankie dat jy veraloggend saam luister en saam ontdek wat bekering werklik is. Ek wil graag met julle praat oor een of twee baie belangrike Bybeltekste rondom bekering. Die eerste een is Jesus se eerste woorde van bediening. En dit kry ons in Matteus 4:17. Dit gaan juis oor bekering. Bekeer julle want die koninkryk van God het naby gekom. En ons moet onthou dit is Jesus wat dit sê. So bekering gaan oor hom wat naby ons gekom het. Bekering is altyd die draai na Jesus toe as die Here en die koning van ons lewe. As Jesus en Johannes 3 hierdie groot gesprek met die groot leermeester van Israel Nikodemus vroeg, dan sê Jesus vir hom: "Jy kan nie in die koninkryk van God ingaan as jy nie uit water wat die vrugwater van die mense is wat gebore word en gees gebore word nie. Jy moet fisies gebore word, maar ook geestelik. En sonder bekering of geestelike wedergeboorte kan jy nie in die koninkryk van God ingaan nie." Dit is wat Jesus sê. En dan 'n derde ding wat die Bybel ons leer rondom bekering is dat bekering altyd begin by 'n diepe berou oor jou sonde of hierdie hierdie diepe bewuswording ek is sondig en ek is verlore sonder die Here se genade. Ek kan nie myself red nie. Ek dink hier aan 2 Korintiërs 7:10. Droefheid volgens die wil van God bring bekering wat tot redding lei. As jy nie berou oor jou sonde het nie Kan jy ook nie besef hoe nodig jy die Here en sy genade het en dat jy jou lewe ten volle na hom moet draai nie. Dis wat bekering ten diepste in die Bybel is. Om met jou hele lewe na die Here toe te draai. Ek wil iets sê oor ons twee grootste probleme met bekering. Ek dink die eerste een is hoe ons oor bekering dink en hoe ons daaroor praat. Dit beteken dat ons eerstens daar uitpraat vanuit 'n menskant, 'n ekkant. Ek moet my hart of my lewe vir die Here gee. Dan klink dit nogal of bekering gaan oor iets wat ons doen. By ons aksie om ons hart of ons lewe vir die Here te gee. En die Here reageer dan op ons oorgawe, op ons surrender aan hom. Die probleem hier is dat bekering dan gesien word as iets wat by my moet begin. En erger nog as iets wat deur my self in stand gehou en aan die gang gehou moet word. Die tweede probleem met baie mense se idee van bekering is dat ons dit op ons emosies wil bou. Daar is niks verkeerd met emosie nie maar ons kan nie ons sekerheid van bekering daarop alleen bou nie. Ek het die keuse vir die Here gemaak. Ek het my hart vir hom gegee, my lewe vir hom gegee, maar ek voel nog dieselfde as voor ek dit gedoen het. Daarom as die dominee of die pastoor hierdie Sondag mense vra om na vore te kom vir die alterkol, gaan ek weer na vore gaan. 'n Tieners seun vertel my eendag by die hoërskool so gospelweek dat hy in die kerk waar hy aanbid in 1 jaar 70 keer vir alterkols na vore gegaan het waar mense tot bekering kan kom. En hy sê vir my met groot hartseer oom, ek is nog nie seker of ek tot bekering gekom het nie. Solank jy die sekerheid van jou bekering wil bou op wat jy voel, gaan jy kort-kort oor bekering onseker wees want emosies reima so met ons wipplank. Wat heeltemal normaal is, emosies is op en af. En daarom kan nie ons nie ons sekerheid van ons bekering en geloof op dit alleen bou nie. Die ou kerkkletjie het my as kind dit al geleer. Nog gebede, nog geween kan my red, Heer. U alleen. Wat is die ware basis van bekering dan? Die basis van ware bekering is iets anders. Dit begin by die wete dat God aan die kruis sy hart vir ons gegee het deur sy seun Jesus. Ons kyk baie keer na bekering van ons kant af. Ek het myself aan die Here gegee. Die ander kant is veel belangriker. Die Here het aan die kruis homself vir jou en my gegee. Die offer wat die ewige verskil maak, is nie die offer wat jy gemaak het om jou hart of lewe aan die Here te gee nie. Die offer wat die ewige verskil maak, is dat hy vir ons gesterf het om ons te red. Daarom is daar nie eerstens vrede tussen ons en God omdat ons ons harte of lewens vir hom gegee het of selfs omdat ons hierdie goeie en gehoorsaame lewe aan die Here leef nie. Romeine 5:1 sê so duidelik: Daar is nou vrede of die regte verhouding tussen ons en God deur ons Here Jesus Christus As hy nie gesterf het nie, kon ons nie tot bekeering kom nie. Met bekeering aanvaar ek eenvoudig dat hierdie regte verhouding wat Christus met sy offer tussen mense en die Vader moontlik gemaak het, ook vir my bedoel is, ook vir my gedoen is. Ek aanvaar dit sy bloed wat vir alle mense gevloei het, vir my gevloei het en ook my verlede en sonde uitgewis het. Ek dink aan Jeremia 31 vers 18. Dat God eers na my toe gedraai het voor ek na hom toe gedraai het. In die ou Afrikaanse vertaling staan daar: "Bekeer my, dan sal ek my bekeer." In die nuwe vertaling: "Bring my terug na U toe dat ek my kan bekeer." Ware bekering is altyd my reaksie op wat God gedoen het en doen in my lewe. Met bekering skep jy nie iets nuuts wat nog nie bestaan nie. Jy ontdek hierdie gees daai vrymaak waarheid wat sedeur die kruis en opstanding van Jesus al vas staan. Soos daardie groep vrouens wat vir die vir die Amerikaanse predikant gevra het op watter dag en datum hy tot bekering gekom het en een kort dae 'n vyfjarige dogtertjie antwoord hierdie groep vrouens voordat hy kan antwoord I was saved 2000 years ago. Jy ontdek dat hierdie vrymaak waarheid wat al 2000 jaar oud is vir jou persoonlik bedoel is. Mense, ek kan en niks roem nie. Ek kan en niks myself geestelik op my skouer klop nie. Ek kan nie is roem in my bekering nie. Ek het na God toe gedraai omdat hy in genade al reeds na my toe gedraai was. Ek het my hart aan hom gegee alleen omdat hy al aan die kruis sy hart vir my gegee het. Ek het hom gaan soek alleen omdat hy aan die kruis al die Vader se opsoekliefde vir my en alle mense kom wys het. Jy kan net kies vir die Here omdat hy al reeds aan die kruis vir jou en alle mense gekies het. Ek kan nooit gaan spog dat ek my bekeer het nie. Die Heilige Gees het so in my lewe gewerk dat ek by die keuse of besluit van bekering kon uitkom. Ek en jy het nie die mag om in ons eie krag die ou mens in ons dood te maak en die nuwe mens in ons te laat opstaan nie. Dieselfde God wat hierdie kragtige werking van sy Gees Jesus uit die dood opgewek het, moet ons kom opwek tot bekering en nuwe lewe. Ek wil 'n persoonlike getuienis deel. Ek het instaan dit 7 by 'n CSV kamp my hart of lewe aan die Here gegee. En die volgende oggend het die Here het die juffrou vir ons elkeen hierdie stukkies skoon papier gegee. En toe gevra of ons al 'n oorgawe aan die Here gemaak het. Ons moes op daardie papiertjie net geskryf het ja of nee. Ek het eers nee geskryf. Want ek het hier eintlik emosioneel anders gevoel as die vorige dag voor ek die oorgawe gemaak het nie. Op die ount het ek nie doodgetrek en ja geskryf. Want ek het besluit om die Here se onbreekbare vashou aan my te vertrou eerder as my hywerige vashou aan hom. Om sy oneindige liefde vir my te vertrou eerder as my bewerede liefde vir hom, om sy keuse vir my te vertrou bo my keuse vir hom. Ek wil tenslotte stil staan by daardie groot teks rondom persoonlike bekering wat baie aan my as kind of tiener verkondig is by in die kerk of selfs by Christelike kampe veral. Dis die teks van Openbaring 3:20 waar Jesus sê kyk ek staan by die deur en ek klop as iemand my stem hoor en die deur oopmaak sal ek by hom ingaan en saam met hom die feesmaal hou en hy met my En jy teks soos aldikwals deur bekeringspredikers toegepas op onbekeerde mense, mense wat nog tot bekering moet kom, ongelowiges. Jesus staan en klop het ons gehoor aan die deur van mense se lewens en hy kan nie inkom as hulle nie die deur van hulle lewens vir hom oopmaak nie. Die handvat sal vir daardie deur moet ons telkens as tieners hoor sit net aan die binnekant. Jesus kan niks doen nie, hy kan nie inkom. As jy nie jou lewe of die deur vir hom oopmaak nie. Eerstens is hierdie teks nie vir onbekeerde mense geskryf nie. Maar aan die Christene van die Christengemeente in Laodicea. Vir hulle beloof Jesus dat hy hulle uit sy mond sal spoeg omdat hulle sulke lou warm, sulke halfhartige volgelinge van hom is. Maar hy hou tog die deur oop vir vollere oorgawe en vollere navolging van hom. En met sy klop aan die deur bedoel hy, maak julle lewe vir my heeltemal oop. Laat ek ten volle in beheer van julle lewe wees dat ek die Here en Meester waarlik van julle lewe is. Laat staan julle louwarme kristendom. Mense, ons moet dit oor. Die een wat aan daardie deur klop is nie die hulpelose. Met respek gesê, selfs patetiese Jesus wat niks kan doen as ons nie die deur oopmaak nie. Hy's nie die gentleman wat maar geduldig sal wag tot ek eendag die hele proses van bekering van my kant af aan die gang sit nie. Dis openbaring hierdie dis die die opgestane Here wat hier praat, die Here wat sit aan die regterhand van God, die koning van hemel en aarde wat aan die deur klop. Hoe doof moet jy nie wees nie? Hoe hard moet jou hart nie wees as jy nie vir hom oopmaak nie. Die mag berus nie by jou en my nie. Die mag berus by hom. Wat ek in my eie bekering ervaar het, is dat die Here nie my toestemming nodig gehad het om in my lewe in te kom nie. Die oomblik toe ek my lewe aan hom gegee het, was hy al lank teer sy gees in my besig om my te oortuig om daardie keuse te maak. Dit was nooit die geval van hy was buite en ek was binne nie. Ek wil graag ver oggend afsluit met 'n vraag. Waarop bou jy bekering? Op jouself en die keuse wat jy vir die Here gemaak het dat jy op 'n dag en datum jou hart en jou lewe aan hom gegee het? is dit op die diepte van jou emosie, jou liefde en toewyding aan God? Of bou jy bekering op die een? Want aan die kruis al vir jou gekies het en sy hart vir jou gegee het. Amen. Mag die Here deur hierdie boodskap jou seën. Stuur dit aan vir iemand anders wat jy weet ook worstel met hierdie hele saak van bekering en daaroor onseker is. Mag die Here deur hierdie boodskap vir jou 'n vastigheid in hom gee en wat hy in sy liefde vir jou gedoen het. Amen.